Goed, ons is bezig daar. Zoals we maar die geheel kan vatten, is vers 16 af, Tessalonicense 5. En skrywe Paulus, die laaste ding vir die gemeente, wil skrywe, wees altijd blij, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus van julle verwacht. So in die middel daarvan die thema waarmee jy bezig is, dis die dinge wat die Here en die kind van die Here sy lewe verwacht. Daar moet vrug wees, daar moet effect wees. En daar is baie dinge wat ons kan oorpraat, maar ons beperk ons tot die deelkies wat Paulus oorpraat. Besonder natuurlijk is hy die gemeente gedagte, sê hierdie dinge, dis in die middel van moeilike omstandighede, in die middel van vervolging, nog steeds bly. En kultiveer een lewe van gebed, jy moet in die omstandighede kyk, wees dankbaar. Ons kry soveel meer as ons ooit kan dink. Dis wat die Here van ons verwag. En aan die ander kant daarvan, ek wil nie sê die negatieve daar kant nie, maar daar is dinge wat ons moet waak en kyk na. Daar is goed wat ons actief moet kultiveer in ons leven, en dan is daar goed wat ons moet versigtig wees in ons leven. En toe het ons verlede week nou stilgestaan, moet nie die werking van die Heilige Geest teestaan nie, en dis een natuurlijke proces wat in baie kinders van die Here se leven gebeur. Dis nie dat ons het actief doen nie, dis nie dat ons het bewustelijk doen nie, maar as ons nie kyk nie en nie waak nie, dan kom dit. En dit gebeur baie prakties ook. En as ek maar een paar voorbeelde daarvan kan noem, hoe staan ek die Heilige Geest tee? Ons het verlede week daarover gepraat, so julle kan maar die tydkruis het gemis het. Jy word vanoggend wakker, en jy voel, ek moet kerk toe gaan, en dan besluit ek maar, luister hier so, allerhande redes. Die Heilige Geest wat met jou praat, en vir jou sê, jy moet naar die huis van die Here toe gaan, maar dan begin ek myself rationaliseer en redeneer, en op die oomd, ek het al gehoor, oomd sê, dat, ach, dis een dag wat die Here ons van my nie moet by mekaar kom, al waaran is sulke verskonings, ne, terwyl die Bybel baie regheid is. En dan staan ek die stem van die Heilige Geest tee. Of morgenoggend dat jy weet, ek moet vroeg opstaan, ek my stilte tyd hou, en ek moet tyd maak vir die Here, en dan leek ek een bykie later. Dit is baie subtiele manier, maar dit is die manier in ons die Heilige Geest teestaan, en ek noem hulle so een paar praktiese dinge. Die Heilige Geest is aan my gegee, is in my gegee, en is op pad met my na die Koninkryk van God, na die Heilige Stad waar die Heilige God woon, en in my leven is hy bezig om my te ontvorm, my te verander, dat ek die beeld van Christus gelijk word. Maar hy dwing my nie, hy manipuleer my nie, ek is die een wat moet reageer op sy stem. Nou die probleem in die kind van die Here se lewe is, ons luister nie altyd wanneer hy praat nie, en baie keer is ons maar hardkoppig. Ek sien ons geestelike lewe baie keer soos die ou steekse donkie, wat agterna gesleep moet word. Maar die realiteit is daarvan, die Here sleep ons nie agterna nie. Ja, Jesaja 30 sê, ek sal agter my stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Sê mooi let wat Jesaja sê, en sê, agter my hoor ek die stem. Ek is nie op die regte pad nie. Die wonderlike deel, die Heilige Geest is altyd daar, hy is betrokke in jou leven, hy hou aan met praat. Moet om nie teestaan nie. Begin luister na die deel, begin die discipline hê. Die pad wat hy luister nie, altyd die makkelike pad nie, is een pad van kruis, is een pad van opoffering, is een pad van oorgawe. Maar dis die pad wat ons moet stap. Moet nie my eie pad probeer stap in Christus nie. En dis hoe ons die werking van die Heilige Geest teestaan. Dis een groot deel, hoekom die kerk vandag lyk soos hy lyk, en baie christene nie groei nie, omdat ons sonder dat ons het besef, sonder dat ons daarvan betrok, bewus is, die werking van die Heilige Geest teestaan. En is baie keer, baie klein en subtiele goed. Hoor dit, moet dit nie teestaan nie. En nou gaan ons aan naar die volgende gedeeltekie toe. Soos gesê het, partij ons, gooi hierdie twee saam, asof Paulus praat van die werking van die Heilige Geest teestaan, dan bedoel hy profesie nie. Die tekst support het glad nie. Het is twee afsonderlike opdrachte, en het is nie vir nou dat net tot by profesie nie. Natuurlijk is daar deelwaarheid daarin, want die Heilige Geest is ook betrokke hierin ook. Maar kom ons gaan na die tweede ding toe, wat ons versigtig moet wees in ons geloofslewe. Vers 20, moet nie profesieën geringskat nie, maar toets dit alles, bou wat goed is, en bly weg van alles wat sleg is. Kom ons hou op, ek wil graag hier by jy stilstaan. Die grootste aanslag van die duivel nog altyd, deur die eeuwe, op die kerk van die Here Jesus Christus, en die kind van die Here Jesus Christus,
is altyd deur sy woord. Daar is baie ander aanslag wat van buiten afkom, maar ek denk een van die gevaarlikstes wat hy gebruik, is juist die aanslag op wat hy het op die woord. Die hoor van die woord, die verstaan van die woord, en die aanvaarding van die woord. Nou ons bid baie van die moslimlande en goed, en ons sien hoe ernstig die duivel probeer keer dat hulle die woord hoor, dat die Bybel verban word en al die type dinge. Maar in ons lande gaan hy verder, want hy kan nie die woord verban nie. Maar dit beteken nie dat ons allemaal net kan verstaan en die vryheid daar en dit nie. Hy werk nog steeds met die aanslag daar in dat hy die verstaan van die woord probeer manipuleer. En nog dieper is dit, ons aanvaarding van die woord. En ek dink dis waar ons as christene, en miskien, ek weet nie, miskien voel elke geslag maar so, dat ons eer het van die moeilikste daarin, maar ons het definitief een groot uitdaging as het kom op die regte verstaan, die duidelike verstaan van die woord, en die aanvaarding daarvan. Ek lees hierdie week een stukje wat J.C. Riley skryf, waar hy sê, be very sure of this, people never reject the Bible, because they cannot understand it. They understand it too well. They understand that it condemns their own behavior. They understand that it's witness against their own sins and summon them to judgment. They try to believe it's false and useless because they don't like to believe it is true. En dis waar die subtiele aanslag lê daarop, die aanvaarding van die woord. Die verdraaiing daarvoor, ons het soveel liberale theoloë deesdae en predikante wat vir jou kon sê, maar ja, dit is so maar. En dis die aanslag op die waarheid binne die kerk van die Here Jesus Christus, en dis die dinge waarna ons mooi moet kyk en waar ons versigtig moet wees. Die woord wat ons nou oor gepraat is ook die terrein. As jy nou mooi gekyk het, opgelet het na verlede keer ook, soos praat oor die werking van die Heilige Gees, is dit die groot terrein waarop hy werk. Om die woord wat God gegee het vir jou oop te breek en verstaanbaar te maak. En dieper insig daaraan te gee. Dis die wonderlike deel daarvan. Ek is nou al meer as 30 jaar besig in die theologie met hierdie woord. En die wonderlike deel daarvan is het blindheid oopbreek. En blindheid meer en meer verstaan daarvan. Ons is nie klaar daarmee nie. Die Here Jesus het ook gepraat van die woord, hy het geskryf, mens leef nie net van brood aan nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. Die lewende woord aan ons, dis waarom ons lewe. Ons praat nie van 'n Bybel wat 'n ou geëikte boek is, wat dood is ons bestudeer, die historiese waarde daarvan nie. As ons praat van die woord, dan praat ons van 'n lewende entiteit, deur die werking van die Heilige Gees in en my jou lewe. Daarom kan jy gereeld die Bybel deurlees en sal jy gereeld by dele stilstaan wat jy lang kan goed ken en dan breek het net nuwe en dieper waarhede vir jou oop. Dis die wonder van die woord, dis my en jou se asem. En dit hoort ook so. Nou met dit as agtergrond, nou wil ek kom na die tekst en die gedeelte toe. Vers 20 skryf, moenie profesie geringskat nie. En as hy geringskat, dan bedoel hy, moet dit nie as waardeloos beskou nie, moenie daarop neersing nie. Maar wat bedoel hy by profesie? En ek wil vanoggend net 'n klein stukkie daar by stilstaan en dit net bietjie ontmitologiseer. Daar is soveel mites, daar is soveel valse sienings rondom profesie. As ek die woord profesie noem, wat gaan jou gedagtes op? Dink 'n bietjie. Wie dink aan voorspellings? En allerhande geheimenisse en onbekendhede wat nou geopenbaar gaan word. En toch is dit nie wat profesie beteken nie. Onder andere, maar nie voort nie. Ek wil aanhaal wat Robinson, commentator, oor geskryf, en ek hou het julle voor, want hy vat die woorde van die Griekse woord, profetai, as baie mooi vat. The word means forthtelling, rather than foretelling, as a chief of spiritual gifts. Om voor te praat, om voor te lê, om publiek aan te kondig, anders is die waarsêre, die voorspelling daarvan. Maar die probleem is, iewers langs die pad het die woord profesie verstrengel geraak, en ek dink is maar van die charismatiese kerke moontlik, dat profesie synoniem geraak het aan voortelling. En dit is nie
Die woord profetias beteken om publieke proclamatie te maken van die wil van God. Dis wat het beteken. En die oomblik soos ons verstaan wat die woord werkelijk beteken, dan val baie van hierdie gedeeltes vir ons in die rechte perspektief en raak het verstaanbaar. Nou praat hy hierson, hy praat baie specifiek oor profetie, om die wil van God publiek uit te spreek. Daar is twee kante daarvan. Ons het in profetie het ons die kant daarvan wat die onbekende bekend gemaakt word, nieuwe openbarings, nieuwe voorspellings. Die Oude Testament is vol daarvan, die Nieuwe Testament is vol daarvan. Baie van wat die Heere Jesus gesê het, is nieuwe profetie, nieuwe dieptes, nieuwe dinge wat geopenbaar is. Dan kry ons die bekende, die herhaling van die bekende, die nie openbarende profetie. En as jy nou wil geloof nie, dis die zwaarste deel in die werking van die Heer Jesus Christus in die Nieuwe Testament. Dis wanneer die ou waardede wat verkondig word, uitgehaal word en voorgehou word, so sê die Heere Heere. So sê die Heere Heere kan nieuwe inhoud beteken het, en dit is so deur van die profete en deur die apostels en deur Christus, maar so sê die Heere Heere, kan ook gebaseer wees op ou waarhede. Daarom kry jy baie in die lering van die Heer Jesus Christus, as hy geprofeteer het, want hy aangehaal ou dele. Daar staan geskrywe in Jesaja, daar staan geskrywe in die Siegel, daar staan geskrywe in baie van die ou geskrifte. Dis ook deel daarvan. Dis die voortelling daarvan. Die uitspraak maak daarvan. Die so sê die Heere daarvan. Ek moet saam met dit sê, ons staan in die gereformeerde belydenis, waar ons baie sterk daarop staan, in die protestantse kerk, dat die skrif en die openbaring is afgehandel. En dit sê ek vir julle baie pertinent ook. Dat saam met die apostels, is daar nie nieuwe openbarings, wat verkondig hier, die skrif is afgehandel. En die Bybel sê ook, die openbaring sluit af, daar mag nie iets bygevoeg word nie, daar mag nie iets weggevat word nie. En ons staan baie duidelik daarop. Hou dit ook so, daar is baie van die ander kerke wat daarop staan en sê, daar is nog profetie en hulle verstaan nie die woorde nie en denk dat het woord so dat jy moet hier kom en jy moet sê, so sê die Heere Heere en dan kom jy met allerhande snaakse nieuwe goeders uit en dis horribaal wat gebeur en die goed wat mens hoor. Die Bybel is afgesluit as kanon. Alles wat God wil sê rakend jou saligheid, rakend die kunskap, die wese van die mens, die wese van wat God is, is afgehandel in die boek, dis volledig. Dit beteken nie, en ek sê dit baie pertinent, dat God klaar is en klaar gepraat is nie, maar die openbarende deel is afgehandel, dis hier. Daar gaan niks niets bykom nie, daar is geen openbaring wat bykom nie. Dit sê ons in die geloof van ons sê het uitdrukkelijk. As mense wat wonder, oe, maar sê nou, ons ontdek nog een boek van Paulus in een van die dooie see potte wat ontdek word. Dan God het geheim gehou tot nou vir goeie rede, en dis nie deel van die kanon, die was nie belangrijk om hier te wees nie. Om die waarheid te sê nie, al die geskrifte is deel hiervan nie. Ek vertrou die leiding van die Heilige Gees en ons kerkvaders, dat hulle deur die werking van die Heilige Gees die regte goed by mekaar gesit het. Ek het buitenbybelse bronne bestudeer as deel van my studies, en ek kan vir julle sê, party van hy goed is baie interessant, maar het dra niks by, tot die openbaring van die heilsplan van God vir ons lewens neem. Daar is een kant aan profesie, dan praat ons nou van nie die besondere profetiese nie, maar die algemene. Ons kry dit selfs in die Bybel, as ek reg onthou, denk ek is Agabus wat voorspelle, daar gaan droogte kom, maar dit nie doen met jou heils en jou toestand en jou geloofslewe of die wil van God nie. God is betrokken in jou lewe. En hy kan vir jou sê wat kom, hy kan waarskie teen wat kom. Dit is heeltemal op 'n ander vlak. Hier praat het baie spesifiek oor profesie en die wil van God. Ek wil Romeine 12 vers 6 hier voor jou, maar dit bring vir my dit baie mooi in perspektief ook. Paulus skryf hier, ons het genade gawes wat vir mekaar verskil volgens die genade wat God in elkeen van hom gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons het gebruik met ooreenstemming met die geloof wat ons bely. En hier is een baie prachtige voorbeeld van die geloof en die belydenis waarop ons staan ook.
As die Here vir jou die gawe van profesie gegee het, die gawe om publiek en openbaar die wil van God bekend te maak, die gawe gegee het om te sê, so sê die Here, Here, dan moet het wees in een eerstemming, en kyk mooi by die, excuse die woorde wat hy gebruik, met die geloof wat ons bely. Nie in oorstemming met jou geloof nie. Dit wat ek geloof, is nie die barometer van dit wat ek sê nie. Dis in oorstemming met my belydenis. En as hy praat met die geloof, dan praat Paulus altyd van die geopenbare waarheid wat ons hier het. So as hy sê, as ek profeteer, dan moet het in lijn wees met die woord. Dit moet in lijn wees met jou belydenis. Profesie kan nie buiten dit gaan. Kan julle sien hoe die Bybel self sê dat die kanon ons afgesluit? Dis volledig alles wat ek wil wees. En as God sê, dan gaan hy nooit sê iets wat in strijd is met sy eie woord nie. God kan nie teenstrijdig wees nie. Hy wat is en wat was, die Alfa en die Omega, kan ons self nie weerspreek nie. Die woord is die nommer 1 barometer nog altyd vir ons as kinders van die Here, waaroor het gaan met die woord van God. Nou wel, openbarende profesie is beperk tot die Bybel, voor die Bybel en tot by die apostoliese tyd, en ons sê is klaar afgesluit daar, maar nie openbarende profesie is permanent. Het is deel van die werking van die kerk van die Here totdat hy weerkom. Wat Paulus sê, Timotheus sê vir Paulus, Nee, excuse, Paulus sê vir Timotheus. Verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê bestraf, bemoedig alle geduld onderrig te gee. Dis alles deel van die publikasiemaking van die woord van God. MacArthur skryf, genuine prophecy approaches God's own revelation of Christ and never deviates from scripture. En ek denk daar vat hy 'n baie goeie definisie van wat is ons praat van profesie? Dit gaan rondom Christus, die openbaring van Christus, en ons weet dat alles rondom Christus is klaar geopenbaar. En as God vir my nog diepte leer en insig leer, dan staan dit binnen die context van hier die belydenis. En wie 2000 jaar later, ons die wonder daarvan, omdat het die woord van God is, kan ek vanoggend nog opstaan en ek kan nog steeds verkondig, so sê die Here, Here, ek kan nog steeds bezig wees om te profeteer uit die selle woord, en hy breek het nog steeds oop, alhoewel het ou waarhede is, is die wonder van profesie, dat het vars word en het niet word vir jou. Dit mag ou waarhede wees, omdat het profesie is, is dit niet en is openbarend. Dis die wonderlijke deel daarvan. En as Paulus daarvan om praat, gaan het juist oor hierdie aspek van die verkondiging van die woord. Ons is nie net bezig met die theologie daarvan nie, ons is nie bezig met reëls en regulasies en alle dogmatiek en leerstellings nie. Ons is bezig, nommer 1, met profetes, die profesie. So sê die Here, Here. En my lieve mens, dit is een van die nommer 1 aanslag wat die duivel vandag op die kerk het. Om die ding van die kansel af te verwyder. Dat jy vanoggend hier kan sit en kan luister, en die wonderlike gawe van profesie kan ervaar, waar ek bezig is met die tekst, en dan vir die eerste keer, dan breek die tekst my open, hy weet, ek het dit nog nooit so raak gesien nie. Maar nou dat ek sien, dit is so in lijn met die rest van die woord, en ek prys die Here daarvan. Moet dit nie geringskat nie. Dis waarvoor ons bezig is met die woord en die dinge van die woord van die Here Jesus Christus. En die nommer 1 manier van profesie is binnen sy kerk, is binnen die eredienst, is by die breek van sy woord. Moet het nie geringskat nie, moet het nie neersien, moet daar van wegblij nie. Dis die asem, dis die oopbreek. Wonderlik werk die Here in jou stilte tyd en hy gaan daar ook oopbreek om sy gees in jou is. Maar die groot bron daarvan bly in die bediening en die oopbreek daarvan. 1 Korintiërs 14, na hoofstuk 12 en 13, wat gaan oor die gawes, en in hoofstuk 12 sluit af, kyk een bykie daar, het sê, wat is die, lê julle toe op die grootste van die genade gawes, en dan breek hy vir hoofstuk 13, wat gaan oor die liefde, en dan wonder mens, soos jy nou hoofstuk 12 klaar geen, maar wat is nou die grootste van die genade gawes? Dan na hoofstuk 13, kom hy terug by wat hy opgehoud op hoofstuk 12. Dan sê hy, lê julle toe
op die genadegaves van die Gees, maar vooral om te profiteren. En ek is baie dankbaar, as jy ou 33 vertaling voor jou nou het, van die eerste 83 vertalings, dan gaan daar staan geskrywe, lê jy daar toe om die woord te verkondig. Dan gaan jy weet of jy, gaan jy gauw weet of jy vroeg 83 vertaling of later 83 vertaling. Ek is baie dankbaar dat hulle dit reg gemaak. Ek het my baie gegrief toe ek dit gelees het en gesien het waar daar staan. Nie dat het verkeerd is nie, maar ons moet die woorde wat die Here gebruik het, weer gaan opeis en weer gaan regmaak in die kerk. Ons moet nie die woordeskat van ons kerk en ons woord verander, om by die wereld aan te pas nie, ons moet het weer gaan herbevestig vir onszelf. Leer het toe daarom op te profeteer, om publiek te maak, so sê die Here, Here, dis die wil van die Here, dis die belangrikste. Nie dat het onderbelangrik is nie, maar Paulus sê dit moet die fokuspunt wees, die wil van God. Hoekom moet ek in die geringskat nie? Ek het nie tyd om daarby in detail stil te raak, ek wil net vandag hier oor hardloop. En ek twee groot redes, oor die karakter van die woord, en om het twee oor wat die woord doen. Dis hoekom ons nie profesie ooit moet geringskat nie. Dis Godse woord, dis volledig, dis onafhankelijk van myself, absoluut waar, is foutloos, alles wat ek nodig het vir my geestelike groei lê hierin, is betrouwbaar, is effectief, en dit bepaal my geestelike toestand. Ek kan die goed nie liglik hanteer nie. As jy na die eredienst toe kom, dan kom ek met groot ernst, ek kom met groot honger, ek kom met groot oë, nuchterheid van verstand, want hier is ernstig groot goed waarmee ons bezig is, en as jy besef waarmee ek bezig is, dan brei jouself daarop voor. Dit is ook belangrijk vir wat het my leven doen, dit is die bron van my waarheid, dit is die bron van my geluk, hierdie openbarings van God is die bron van my oorwinning oor my sondes, die bron van my geestelike groei, dit is die bron van my hoop. Dit alles lê daarin opgesluit, en die so sê die Here, Here. Maar weet, ek verstom my as ek kyk na kinders van die Here, hoe hulle die ding hanteer. Ek wens partykeer ons wil ons geestelike disciplines hanteer, soos party ons hulle liggaamsoefeninge hanteer ook. Kom ons stel het nou, jy wil graag oefen vir die comrades. Julle kan sê, ek is besig om te oefen vir die comrades. Nou, baie hard. Maar kom stel, jy wil regtig die comrades gaan hardloop. En ek wil nou nie regtig die laaste ou wees wat inkom. Nou, wie toe gaan jy? Jy gaan na auto wat jou gaan drijf en jou gaan druk. Wat weet wat hy doen waarvan hy praat. En jy gaan die pijn in die opoffering insit om het deur te gaan. Dis kom ek en kom maar as die hardloop ook hierna. Ons ziel is vir die pijn in opoffering en al die nonsens nie. Maar as ek daai oorwinnaar sal kroon wil sê, dan begin het my leven bepaal en ek gaan in vir die oefening. Nou is daar baie christene wat die precies die selle doen, maar wil hee, maar in geestelik gesproke, dink hulle het werk anderste. En dit het ek al gesien, ook kinders van die Here, sê ek wil by die hemelse stad uitkom, en ek wil al die goeders goed bereik, maar ek sal een keer een week oefen. Wie van julle gaan die komende hardloop dier een keer een week te oefen? Een klein bykie. It's not gonna happen. Maar nie het een keer een week oefen, he. Daar is twee instructeurs. Die instructeur gaan vir jou grind, en gaan vir jou moeilik maak, is nie altyd lekker nie, en dit kost werk. En dat ek die instructeur, hy geef een kleinkies klas, en boy, is dit makkelijk. Wie kies jy? Weet jy, wie kies mense? Ons kies die makkelijk. Ek was een jong student, toe ek het opgeneem, en sê, excuse my skoonpa, met die klipkerk en sing al, dit is nie die klipkerkse skuld nie, dit is mense, het hulle na die kinderkerk toe gegaan. Dit is nie wees in essentie waarom die kinderkerk daar was nie. Maar die mense het gepraat van die kidskerk. Want dit is makkelijk. En hy skat die openbaring van Godse woord gering. Daar langsaan word die theologie vir hom gee en diepte vir hom gee vir sy vlak. Dit is nie vir ons stel om na te sit saam met die 10 en 8-jariges nie. Maar dit is makkelijk, is klaar, en ek het my gewete afgekoop, en ek is nou, is klaar. En so hanteer ons die belangrikste van die koninkryk van God in ons levens. En
plaas om te gaan na daar waar vir my dit gebreek word, waar ek geleer word, waar ek getrein word, en ek skat die profesie gering. En jy sal sien dat 19 en 20 baie na by mekaar maar bly. Want as ek dit gering skat, dan staan ek die werking van die Heilige Gees ook teer. Ek soek die makkelike, ek soek die uitkomst, en ek is jammer, die pad van die Here is nie die makkelike deel nie. Moet ek die gering skat nie, maar, kyk na die groot maar, dat is meer. Kom ons gaan vers 21, maar toets dit alles, beoordeel. Dis die essentie van die gelowige vir 'n gesonde groei, is nie om dit te sit nie, en ek het nog 'n aanklag teen die kerk ook. En dis dat baie lidmate net sit, en ek drink net in wat oor my gaan, ek dink baie ons sit nie eens en luister nie, as ons wat sit en slaap, besef nie hoe ernstig dit waarmee is besig is nie, hoe waar dit is, en dat het Godse dinge is, en die effek wat het in my lewe is nie, ek is hier, en ek dink, hy dink as hy by die deur instap, kry dalk 'n checkpoint, ek weet, as jy genoeg checks het, gaan jy hemel toe, net die register moet gemerk word, snap nie die waarde daarvan vir my lewe nie, daarom mag ek nooit die profesie geringskat nie, maar die ander kant is ook, daar sit baie mense in baie kerke, wat nie achterkom, hier is nie profesie nie. Dit is nie die wil van God, dit is nie die woord van God nie. O ja, die Bybel word oopgemaak, dit word oppervlakkig hanteer, maar die mens is die ding wat aanbid word, en die gemak van die mens is aanbid word. Luister, maar toets. Toets die autentisiteit daarvan, of dit werkelijk die woord van God is. Ons kan nie en ons mag nie ooit deur ons christelike lewe gaan sonder om te toets wat dit wat gesê word waar is nie. Jy kan nie op jou laure sit sê, ach Here, maar ek kan nie op my dome met al die tyd nonsens gepraat. Hoe moet ek weet hy is 'n valse leraar? Wie van julle dink hy verskoning gaan enige water hou? Wie van julle dink dat jy verskoning ooit uit jou mond uit sal kry voor 'n alwetende heilige God? Ek mag nie my verantwoordelikheid en die werking van die Heilige Gees om my ooit verskuif nie, en ek het 'n aanklag teen baie ouderlinge vandag. Ek het in 'n ringsitting ook daai duidelik gesê, ek verkwal ek julle as ouderlinge, dat julle nie die Gees toets. Daar is 'n groot gros van predikante wat deur die kerk afgedank moes gewees het, omdat hulle nie die waarheid verkondig nie, maar hulle gaan aan. En die kerk het nie sy werk gedoen nie. Toets die dinge, toets die autentisiteit daarvan, moet nie net sit en dat het val deur jou nie, maar toets het, is dit die woord van God, is dit die waarheid, en ek probeer vir julle sondag na sondag dit leer, daarom het ons baie teer tekste wat ons opsit, en jy wees, maar dis nie net hierdie woord nie, dis nie my idee is nie, dis die strekking van julle woord. En ons gaan. Dit sal ons nie afsit nie. Dis die strekking van die hele woord. Dis die rede dat ek dit so doen en vir julle aanbid, en dat julle dit moet toets ook. Ons kan nie wegspring in 'n gedeelte, en het gaan net oor my gedagtes, en hoe ek daaroor dink, maar as ons wil profeteer, en dis my hele begeerte van my hele hart, dat ek kan opstaan en sê vir julle, en ek sê dit met die grootste eerlikheid en nederigheid, so sê die Here, Here. Dis my hele strewe en my wese. Maar dit beteken nie, jy moet net stil sit en aanvaar nie. Ons moet kan onderskei. En in die kind van die Here se lewe is dit belangrik, ons moet nie net onderskei tussen wat reg en verkeerd is nie. Ons het geëet van die boom van kennis van goed en kwaad, die wêreld kan dit ook doen. Hulle doen dit nie, hulle verdraai dit, maar hulle kan dit doen. Ons moet meer as dit onderskei. Jakobus 1 sê, as ek die wysheid nodig het, die gawe om te onderskei, bid God sal dit gee, dis een van die dinge wat hy vir jou gee, vir elkeen van sy kinders. Jy moet nie sê, ek kan nie onderskei nie, vra vir die Here, hy gee dit. Romeine 12, jylle moet net in 'n sondige wêreld gelyk word nie, maar laat jylle, God jylle verander deur jylle denke te vernuwe. Dan sê jylle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is.
So ons is goed toets ook, en ons toets die woord van God, ons toets die profesie, dit wat die Heer vir jou geleer het, as jy iets niets geleer het, dan gaan toets ek dit ook, wat sê die woord? Nie net is dit goed nie, ons gaan dieper af, is dit goed wat vir God aanneemlik is? Maar dat is baie goed wat goed is in die oë van die wereld en die mense, maar dat is goed nie wat nie vir God aanneemlik is nie. En dit is die goed wat ek moet gaan toets. En dan later is dit die goed wat volmaak is. Oswald Chambers het so mooi geskrywe, dit is my altyd bybly, die vyand van die goeie. Op die ander kant van die goeie is die beste. Die vyand van die beste is die goeie. Ons settel vir minder en nie vir die beste nie. Toets hierdie dinge, alle dieper ook. Openbaring 2 het ons die gemeente in Efese. En die Here begin eers vir hulle te komplimenteer, natuurlijk is die gemeente wat 'n bietjie erg afgewyk het ook, maar ten minste moet ons die kompliment baie te harte neem wat die Here vir gee het. Hy sê, ek weet alles wat julle doen, ek ken julle onvermoeide arbeid en volharding. Julle kan die slegte mense nie verdra nie, dit is nou die Nikolaïte. Julle het onderzoek ingestel na mense wat voorgeet dat apostels is nie is nie, en gevind dat hulle leraars is, leenaars is. Hulle het gaan soek, in handelinge kry ons het dat die gemeente ook gaan soek het in Berea, en hierdie goed is gaan toets het. Ons hoor wat die ouens sê, en is die tyd waarna saam met die apostels baie mense na vore toe gekom het, maar waar het hulle die profesie gaan toets? Aan die woord wat gegee is. Dis deel van kind van die Here wees. Dis deel van ons wees. Ons leef in 'n wêreld wat vir jou sê, moenie oordeel nie, moenie toets nie, alles is aanvaarbaar. Dis die wêreld. Die gees van God is vir ons gegee om te onderskei. Wat is goed, wat is aanneemlik vir God, en wat is volmaak in die oë van God. Dis waarop ons lewens rig, dis waarvan ons gedagtes verander. En as ons goed hoor, dan toets ons dit daaraan. En besonder ook, as ons by nuwe mense iets hoor. As ek weggaan, het ek nie altyd beheer oor wie op die kansel is nie, en ek verwag van julle, dat julle sal begin toets en evalueer dit wat gesê word. Ons het al ons gehad, en ek het al van julle gehad, het teruggekom en gesê, maar die ou dit gesê. Nou laat een bykie mense haar op jou hande reis. En ek verwag het van elkeen. As jy iemand niets kry vir al, dan hou het voor. En ek kyk na die skrif van wat ek het in die Hebreërskrif daarvan, want nie elkeen wat sê, so sê die Here, sê wat die Here sê nie. Ek en jy kan nie terugsit en dit aanvaar nie. As ek ook na iemand niets luister, dan het ek maar skeptiese oor en het hoort daar, dat ek luister wat hy sê, en as hy sê, en ek kan achterkom, dis die strekking van die woord, Christus is die middelpunt daarvan, en verheerliking, as baie dinge, as het die tyd om volgende daarby stil te staan nie, wat ons het aan kan toets, dan kan ek achter sit en het luister. Dat ek my ou leraars, ek hoef hulle nie toe toets nie. Dat is manne wat ek baie lang al na luister, en wat ek baie geniet, en hulle breek baie keer vir my profeties so baie van die skrif op, Paulus skryf ook, jy weet wie jou leermeesters is, bly by hulle. Jy weet, jy hoef hulle te toets en jy weet hulle klaar die toets deurstaan. Maar as daar nuwe ons opgekom om met nuwe idees, wat sê my belydenis, wat sê my woord? My effektiwiteit as kind van die Here is op die spel. Dis groot goed. Jou naam is klaar geskryf in die boek van die lewe, dis nie op die spel nie. Maar my diensbaarheid en my gehoorsaamheid aan God is op die spel. So wees versigtig daaraan, toets hierdie dinge. Saam met dit, twee kante daarvan, bou wat goed is, bly weg van sleg is. Net so laaste woordjie sê daar, bou wat goed is, die vertaling bou is vir my so bietjie eng, dit is reg, maar mens kan dit vertaal op klou vas, omarm, maak jou eie. So as jy sit en ek luister, vanoggend en die mense het al kom, vanoggend jy net met my gepreek, dan jy die profetie ervaar. Dis wat dit in sensie beteken. Vandag praat die predikant net met my.
Dis nie ek nie, dis die Heilige Gees wat deur die woord van God dit oopbreek en hy praat met jou, dan omarm ek dit. Ek behou nie net dit nie, dis vir my so bietjie nou, ek wil dit van ek omhels dit. Engels, ek bruis dit, ek maak dit my eie. As die Here vanoggend my oor iets gepraat het, dan maak jy dit jou eie. Dis nie net ja, interessant is so nie. Dis hoe ons omgaan met die woord van God. God praat, ek rig my lewe daar volgens. Ek stap die pad. Partyke is iets wat ek moet doen, partyke is iets wat ek moet bely, afstand van doen, hoe dit ook al sê. Jy vat het, jy koop het. So sê die Here. En baie keer stuur die Here, juist onbekende predikers. Daar is baie waarde daaraan. Ek het al ervaar in die jare van bediening en predikante jare van bediening sê, dat hulle in die gemeente dieselfde ding al vir soveel jare verkondig. Baie getrou hulle werk doen. En dan kom 'n besoekende predikant. Dan sê hy dieselfde ding. En dan dit in die gemeente ontplof het. Nou, een predikant wat in die gemeente reg is en dit reg sien, sal nie kwaad wees daar oor. Ons is baie blij daar oor. Want as jare so oopploeg, dat die nieuwe stem kan inkom en die vrug daarvan kon geen, al die glorie aan God. So God werk ook so. Maar ons moet luister daarna en as die Here praat, dan vat ek het vir myself. Die ander kant, en dit sluit ons mee af, bly weg van alles wat sleg is. Hou jouself weg van die verkeerde ding af. Luister baie mooi wat ek jou sê. Nergens in die Bybel kry jy enige vergunning om jouself bloot te stel aan valshede nie. Jy bly weg daarvan af. Jy hoef nie te hardloop na kerke waar jy weet snaakse teologie is om te gaan hoor en te gaan evalueer wat daar gesê word, want jy weet wat verkeerd is, dan bly jy weg daarvan af. Jy het niks daarmee uit te waai nie. Hou jouself weg daarvan af, my liewe mens. Ek is 'n mens en ek is maklik vatbaar vir allerhande redenasies en party ons het baie goeie teorieë. En hulle kan selfs vir my baie vinnig op 'n struikelblok bring. Ek het dit in my lewe ervaar en dankie Vader vir die Heilige Gees wat mens terugbring na die waarheid toe, dat jy ding lees en die argument klink goed en het klink mooi, het doen hom voor as engel van die lig, net om deur die Heilige Gees in gebedslewe ontbloot te word vir wat het is. Dis nie engel van die lig nie. En mense val daarvoor. As ek weer is nie engel van die lig en dan bly ek weg daarvan af. Ek hoef nie na baie van hierdie gemeentes toe te gaan hoor wat hulle sê nie. Bly weg. Maar die feit van die saak is, baie van die goed gaan jou pad kruis. En dan het ek oopgemoed in die Heilige Gees, hy is daar om jou te lei, ek hoef nie daar te wees om vir jou alles te oordeel nie, hy is daar om vir jou te oordeel. En as iemand vir jou sê, so sê die Here, Here, dan vat ek het saam met die Heilige Gees. Ek vat het met wat ek weet van sy woord. Ek doen het in gebed. En as ek voel, maar ja, Here, u praat van my. U het hier vir my gesê, u het miskien hierdie man vandag juist gestuur om dit vir my te sê. Dan koop ek het. Maar as dit nie in lijn is met die woord van Christus nie, dit gaan nie om die persoon van Christus nie, dan bly ek weg daarvan af. Daarmee wil ek niks te doen nie. Waak jou gees, waak jou siel, beskerm het met alles wat jy het. Amen. Heer Jesus, ek sê vir jy dankie, dankie vir jy gees in ons, jy ons leidsman, jy wat ons op een pad neem en stelselmatig net al hoe dieper in die woord inlei en het vastcement in ons levens. En ek bid, Here, dat elkeen wat hier is, nie die gees sal teestaan, maar die pad sal stap. En Here Jesus, dank jy dat jy 2000 jaar later vandag nog steeds bezig is om jy woord op te breek, dat die profesie nog steeds levendig is en krachtig is, en dat jy nog steeds so werk. En ek weet, Here, dat jy sal dit doen, tot een dag dat jy op die wolke terugkom ook. Ek bid vir ons as gemeente,
Ek bid vir elkeen van hierdie lede, dat U vir hulle die wysheid en die insig sal gee wat hulle nodig het. Die sensitiviteit van U Gees, Here, om te hoor wanneer U met hulle praat, en te omarm, Here, dit te koop hulle eie te maak. En Here, as binne hulle ongemaklikheid is, soos wat hulle gehoor het, dat hulle sal gaan toets aan die woord, en as dit die toets nie volstaan nie, dit totaal te verwerp. Ons is nie om ons eie pad te loop nie. Ons is hier omdat ons lewens gewy is aan U, en dat ons U wil volg in alles. Dankie dat U die leiding gee, help ons ook om volgelinge te wees tot glorie van U naam.